Afrikaans kanaal. Vandag gaan ons kyk hoe jy jouself voorstel aan ander mense. Hierdie is Utami, my vriendin, sy gaan ons vandag help. Hallo. Goeiedag, my naam is Yolande. Goeiedag, my naam is Utami. Ek bly in Pretoria. Ek bly in Kempton Park. Ek het groot geword in Boksburg. Ek het groot geword in Kempton Park. Ek hou baie van die natuur. Ek hou baie van musiek. Ek is getroud en het een kind. Ek is getroud en het twee kinders. My dogtertjie se naam is Lentemarie. Ek het 'n dogtertjie, haar naam is Hailey, en 'n seentjie, sy naam is Daniel. Ek werk as 'n kunstjuffrou en as 'n fotografiese instrukteur. En ek werk as 'n fotograaf. Ek het baie van wiskunde en wetenskap op skool gehou. Ek het baie van biologie en aardrykskunde op skool gehou. Ek het fynere kunste bestudeer. Ek het sielkunde bestudeer. Ek het een suster en een broer. Ek het ook een suster en een broer. Baie dankie dat jy saam met ons na hierdie video gekyk het oor hoe om jouself voor te stel aan ander mense. Ek hoop jy geniet die video's en ek hoop jy leer Afrikaans saam met my. Baie dankie en totsiens. Totsiens. Bye bye. Totsiens.